saying hello to the God of all creation. There are no limits with you. There are no limits with you. You're limitless. Nothing's too hard for you. Oh, you're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. Limitless. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. Sing it. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. One more time. Lord, you are bigger. Lord, you are greater. Lord, you are stronger than anything. You're limitless. Nothing's too hard for you. Whoa, you're limitless. There's nothing you cannot do. You are bigger and you're greater and you're stronger. I know you're limitless. Limitless. Yes. Amen. Elke keer as ek hierdie liedjie hoor en ons sing oor you are greater, dan dink ek aan klein skoolseuns wat beklei en sê maar was dit. My pappa is dit. So vat in gewoonlik is iemand langs jou. My pappa is groter. My God is groter. Dis welkom om hier sitplekke. Ek graag vra as daar enigiemand is wat heel eerste keer ons besoek, kan nie dalk net vir 'n oomblik net moet opsteek. Ons wil baie vir 'n kaartjie gee wat u kan invul. Dis gee aan die klap en dis so. Baie welkom by ons. Ons wil dan ook spesifiek vir iets ja. Baie dankie. Dan 'n laaste afkondiging voor ons die familienuus gaan kyk. Daar is heelwat plekke en areas waar ek kan ook in die gemeente as jy wil kom dien. Ons is 'n liggaam wat saam funksioneer, so daar's 'n tienerkerk, daar's 'n kinderkerk, by die diakens, klomp areas waar jy kan betrokke raak. So as jy baie graag wil betrokke raak, by die toonbank is daar kaartjies wat jy net kan invul en kan aandui waar jy spesifiek dan wil betrokke raak. So dit is net na die tyd as jy dit kan invul. Kom ons kyk na die familienuus. Die volgende kursusse word hierdie kwartaal aangebied. Vrymakende waarhede begin op Maandag 16 Januarie. Dit is ook stap 2 van die voetspore program. Herstel Dinamika is op Dinsdae-aande en begin 17 Januarie. Kom vind genesing na egskeiding en ander verhoudingstrauma. Prophetic School runs on Thursdays, starting on the 19th of January. This course will be presented in English. Healing School starts on Thursday, 19th of January, and will be presented in English. Trou jy binnekort? Dan is die voorhuwelikse kursus vir jou. Dis 'n 2-dag kursus wat aangebied word op Vrydag 17 en Saterdag 18 Februarie. Die finansiële seminar is ook 'n 2-dag kursus en word aangebied op Vrydag die 10de en Saterdag die 11de Maart.
The Part-Time Biblical Studies Foundations is a 4-year part-time course and starts on Tuesday, the 17th of January. The Christian Counseling course is also a 2-year part-time course and starts on Monday, the 23rd of January. These part-time courses will be presented in English. Vir meer inligting oor kursusse, besoek gerus ons webtuiste by www.lewendewoord.co.za. Gedurende die 21 dae vas en gebed tydperk is daar elke oggend tussen 6 en 7 uur gesamentlike gebed in die onthaalsaal. Almal is welkom. Die volgende genesingsdiens is op Woensdag 25 Januarie om 7 uur in die kapel. Komende Donderdag, die 26 Januarie, om 6:30 is daar 'n sakeontbyt met Neville Norden as gasspreker. Daar is geen koste aan verbonde nie, maar daar sal wel 'n offergawe opgeneem word. Besprekings is noodsaaklik en kan aanlyn gemaak word by www.lewendewoord.co.za. Die volgende nuwe lidmaatbijeenkoms is op Sondag 29 Januarie, direk na die 9 uur diens in die kapel. Kom word uitgedaag deur gasspreker Lucas Korf op Sondag 5 Februarie. Hy bedien tydens die 9 uur en 11:15 dienste. Joshua na die reënkaartjies is vandag beskikbaar direk na die diens by die ontvangstoonbank. Binne my is 'n afwagting oor jou. Kom maar gedoen my vader. Die volgende doopdiens is Sondag die 29 Januarie, direk na die 6 uur diens. Doopkandidate moet die nuwe lewe kursus tussen 5 en 6 bywoon in die hoofgebou in lokaal 7. Die nuwe lewe kursus is stap 1 van die voetspore kursus en is vir almal wat gedoop wil word of dooping in die Heilige Gees wil ontvang. Amen. Kom ons staan weer op en ons gaan die Here se naam verder groot maak. To the stars. You're the joy, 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 light in my soul. You're the joy, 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 making me whole though I'm broken. I am running into your arms of love. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Whoa, oh, oh, oh. Hey. Whoa, oh, oh, oh.
Your love so great, Jesus in all things. I've seen a glimpse of your heart, a billion years. Still I'll be singing. How can I praise you enough? How can I praise you enough? You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. Creation calls all to the Savior. We are alive for your praise. In earth and sky, no one is higher. Our God of wonders you reign. Our God of wonders you reign. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. Not to us, but to your name, we lift up all praise. Not to us, but to your name, we lift up all praise. Not to us, but to your name, we lift up all praise. Not to us, but to your name, we lift up all praise. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. Not to us, but to your name, we lift up all praise. Not to us, but to your name, we lift up all praise. Not to us, but to your name, we lift up all praise. Not to us, but to your name, we lift up all praise. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares.
I run, this heart I'm tethered to. With every step, I collide with you. Like a tidal wave, crashing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape, tearing through the atmosphere. Your love is fierce. Can I fail? The only thing I've found is through it all, you never let me down. You don't hold back, relentless in pursuit. Every turn, I come face to face with you. Like a tidal wave, crashing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape, tearing through the atmosphere. Your love is fierce. You surround me, you chase me down, you seek me out. How could I be lost when you have called me found? You chase me down, you seek me out. How could I be lost when you have called me found? You chase me down, you seek me out. How could I be lost when you have called me found? Like a tidal wave, crashing over me, rushing in to meet me here. Your love is fierce, like a hurricane that I can't escape, tearing through the atmosphere. Your love is fierce. Your love is fierce. Yeah. Your love is fierce. Your love is fierce. His love is The atmosphere is changing now. Oh, the Spirit of the Lord is here. The evidence is all around. And the Spirit of the Lord is here. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord is here. The evidence is all around. And the Spirit of the Lord is here. Overflowing this place. Fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your
Spirit of the Lord is here. He evidences all around. And the Spirit of the Lord is here. Overflowing this place, fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds
jy dalk al vroeër en maar dit is my so belangrik dat ons nie die atmosfeer of die bewustheid van God se teenwoordigheid breek vanaand nie. Maar net soos wat jy sit, draai dit om en groet daarom net so 1 of 2 persone, maar kom ons doen dit sonder om die bewustheid te verloor. Ja, asseblief. Dit is maar altyd belangrik dat ons gereed maak om ons offergawes te gee en ons tiendes te bring, dat dit sal 'n deel uitmaak van ons aanbidding. Dat dit nie iets los is vir ons aanbidding nie. Dit is nie soos iets wat jy doen wat jy rekeninge betaal nie. Jy betaal nou maar net rekeninge nie. Dit is die gesindheid en die ingesteldheid waarmee ons kom om die Here te eer, is geweldig belangrik. Inteendeel, ek dink is regverdig om te sê dat die manier, die ingesteldheid, die rede hoekom ons gee, die gesindheid waarmee ons gee, is dalk belangriker as wat ons gee. 2 Korintiërs 8 vers 5 lees so, het sê, en het nie alleen gedoen soos ons verwag het nie, maar het hulle self eers aan die Here gegee en toe aan ons deur die wil van God. Nou, die konteks wil ek net vinnig verduidelik. Die gemeente, die oudste kerk op hierdie stadium, die kerk is die kerk geweldig besig om te versprei gedurende of regdeur die antieke wêreld, die Romeinse Ryk en die oorspronklike kerk, die moederkerk, is die gemeente in Jerusalem. En Paulus is besig om te gaan en hy bedien prominent en primêr buite die Joodse gemeentes reg oor die Romeinse Ryk. Baie van die gemeentes is kerke waar die evangelie gepreek het en hy los hulle amper sonder enige struktuur en orde en hy gaan na die volgende plek om die evangelie te bring en te preek. So baie van die gemeentetjies is dit nog baie primitief. Is klein, daar's nie regtig struktuur nie, baie van die plekke is daar nie eens leiers nie of prominente leiers nie, moet ek dalk eerder sê. Maar Paulus, dis die aard van baie van die gemeentes, veral in Macedonië. In Macedonië is al klomp van hierdie kerkies en hulle is klein, hulle is ongeorganiseerd en hulle is arm. Hulle is 'n gewellige arm gedeelte van die Romeinse Ryk. Maar Paulus is besig om in al die kerke waar hy invloed het, 'n offergawe op te neem vir die gemeente in Jerusalem. Want daar het 'n hongersnood uitgebreek as gevolg van 'n droogte en 'n paar ander faktore. En as 'n token, as 'n goeie Afrikaanse woord daarvoor is, 'n teken daarvan dat hulle meegevoel het met hierdie gemeente, neem hulle offergawe op by al die gemeentes om die gemeente Jerusalem te stuur. Amper soos 'n eerbewys, meer as net om hulle behoeftes om te sien. En Paulus sê, en hy skryf dit vir die gemeente Korinthe, hy praat van die gemeentes in Macedonië, hy sê hierdie mense is arm, hulle het nie veel om te gee nie. Hulle is van ons nuutste bekeerlinge, maar hulle gesindheid en gee het my verwagtinge oorskry. Hierdie mense gee op 'n manier wat jy kan sien dat hulle self alreeds vir die Here gegee, en dan volg maar net rande en sende daarna. Dis maar, as jou hele lewe in die Here se hand is, dan is dit wat jy gee, is maklik om te gee. En as ek dink aan die gemeentes in Macedonië wat so gee, en ek dink aan ons gee vanaand, dit is vir my belangrik dat ons met dieselfde gesindheid sal gee. As jy vanaand gereed maak om die offergawe vir die Here te gee, dan doen jy dit met 'n gesindheid wat sê, Here, my hele lewe is in U hand. Ek het al reeds alles wat ek het, alles wat ek is, in U hand oorgegee. Vanaand wat ek gee is maar net 'n token, is maar net 'n teken daarvan dat ek U vertrou ten volle in elke area, ook in my finansies. So kom ons doen dit en ek gaan 'n kort gebed bid en dan gaan die diakens deurbeweeg en die offergawe opneem. Vader, vanaand, as ons gereed maak om U te verheerlik met dit wat U aan ons toevertrou het, mag U in elke hart hierdie gesindheid vind. Here, dat ons vertrou U volkome. Here, ons lewens is volkome oorgegee in U hand. Here, mag U in elke area, ook in ons finansies, die eer ontvang wat U toekom. In Jesus naam. Amen. Amen, wonderlik. Die diakens kan deurbeweeg en die offergawe opneem. Ek wil tog net iets byvoeg by wat Jacques gesê het. As jy vanaand 'n besoeker by ons, sê ek net ook, van my kant af baie welkom. Die geskenkpakkie wat ons van die gemeente se kant af gereed het,
is beskikbaar net by die fontein. So ons het, dalk ons vanaand inbeweeg, jy sal dit nie mis nie, maar ons het 'n pakkie, bring net die kaartjie wat jy ontvang het, en laat ons die kaartjie net ruil vir die geskenkie wat ons vir jou wil gee, asseblief, so let net daarop. Terwyl die offergawe opgeneem word, hoor ek nou onlangs 'n storie van 'n tannie wat na die dokter toe gaan vir 'n ondersoek. Nou, dit is belangrik dat jy bo 'n sekere ouderdom jaarliks moet gaan vir 'n ondersoek. Nee, Abel? Nee, dis 'n grapie. Ek sou graag met John Grobler daai grap wil maak, maar hy is nou nie hier nie. Maar in elk geval. Maar die tannie gaan dokter toe, sy sê, dokter, dit is verskriklik. Sy sê, as ek hierso druk, is dit seer. As ek hierso druk, is dit seer. En selfs as ek hier druk, is dit seer, en as ek daar druk, is dit seer. Dit kan mos nie wees dat my hele lyf seer is nie. En die dokter sê, ja tannie, jou vinger is gebreek. So laat my dink aan hierdie tyd van die jaar. So nou, is nou lang al verby nuwe jaar, maar mense is nog baie ingestel op die jaar wat kom. Besig om myself nog voor te berei vir die jaar wat kom, en aan die einde van Januarie is al amper in sig. Dit is amper asof hierdie tyd van die jaar is amper soos 'n check-up by 'n dokter. Jy herbesin net so 'n bietjie oor jou lewe. Jy beplan jou pad vorentoe, jy dink in die jaar wat voor lê. Soos as jy 'n film kyk en dit gaan oor sport, is daar altyd hierdie roerende toespraak wat of die kaptein of die afrigter gee, of halftyd of net voor die wedstryd begin. So dit voel soos daai tyd van die jaar, omdat jy jouself nou moet heroriënteer. Jy dink aan wat jy doen en hoekom jy dit doen vir die jaar wat voor lê. Daar's seker maar 'n sielkundige ding daaraan, het natuurlik te doen met die tyd van die jaar. Maar dit is ook 'n kragtige ding wat jy kan geestelik inspann om net so 'n bietjie jouself te heroriënteer en te herbelyn met dit wat die Here besig is om te doen en jou lewe daarvolgens in te stel. Dis soos 'n geestelike check-up of soos 'n geestelike pitstop. Miskien is dit 'n bietjie soos daai geestelike halftyd as jy wil. Maar punt is 'n goeie tyd van die jaar om net weer te dink aan waarmee hou jy jouself besig. Nou, ek het so 'n klein videoklip wat ek net vir jou wil wys. Kom ons kyk dit daarna, dan as ek net so vinnig iets verder daaroor sê. Okay, daar gaan nie nog iets gebeur nie, niks gaan ontplof nie, niemand gaan dood nie, so moenie wag vir nog iets nie. Daai jy het dalk nog gemis, dis 'n wêreldrekord. Die Ferrari span het in 2 sekondes 'n kar ingetrek, bande geruil, brandstoftank volgemaak. Dis pretty impressive. So laat jy nogal 2 keer dink aan die laaste keer wat jy by die petrolstasie was. Behalwe dat jy die bankbestuurder vooraf laat weet het, ek gaan nou petrol ingooi. So die hulp het waarskynlik daar aangekom met so half met 'n hemp wat uithang en sê ja, so ek dink nogal, hierdie tyd van die jaar is nie net 'n goeie tyd vir 'n pitstop om jouself weer te laat dink oor wat vir die jaar voor lê nie. Dis ook 'n goeie tyd as jy nou iets soos dit sien, om in dit 'n stem te hoor wat ons roep tot excellence vir die jaar wat kom. Dan as jy gewoond is aan mediocrity, so'n gemiddeldheid, is dit 'n goeie tyd om so 'n bietjie te step up in die begin van die jaar. Veral as jy dalk nog heeltemal gereed is vir die jaar wat kom nie, jy voel nog miskien 'n bietjie moeg. Veral as jy saam met familie vakansie gehou, dan weet ek is nie reg vir die jaar nie, jy moet nog eers 'n bietjie ontspan. So, maar jy moet jouself nou begin gereed kry, ons is aan die einde van Januarie amper. Maar 'n pitstop of 'n check-up of noem wat jy wil, is 'n goeie ding hierdie tyd van die jaar. Dink bietjie oor jou lewe. Ek wil net hierdie een ding nog tog by sê. En dit is dat ons moet onthou dat jare en kalenders is 'n aardse ding. En dit is so dat elke nuwe jaar is belangrik en dit is nie 'n slegte ding om te dink oor die jaar wat was en weer te dink oor die jaar wat kom nie. My ervaring is dat die Here werk nie altyd in my en jou lewens in netjies uitgewerkte kalenders en tye nie. Die Here se manier is nie termyne en jare nie, of weke en dae nie. Die Here se manier baie keer in my en jou lewens is 'n sisteem of 'n siklus, 'n seisoen wat of lank of kort kan wees. Daar's iets wat die Here in hierdie jaar wil doen, glo ek verseker. Maar as jy vra wat doen die Here tans in my lewe, is die Here tans waarskynlik besig
in 'n seisoen in jou lewe om iets te doen of te vestig. Iets 'n werk te doen in jou lewe. En dit sal goed wees om te bepaal wat is daai seisoen en jouself daarvoor in en oor te gee. Ek het 'n dag lank terug het ek iemand oor praat oor twee sisteme, 'n skoolsisteem en 'n plaassisteem. Skoolsisteem is wanneer jy netjies 'n kalenders het, uitgewerkte tye. Sekere tye wanneer jy eksamens skryf en die hele ding is uitgewerk. En jy kan, as jy lui genoeg is en slim genoeg is, kan jy 'n manier kry om daai sisteem maar te jip hou. Dat jy net oor die weg kan kom en die eksamen kan slaag en met jou lewe kan aangaan daarna. Nou dit is die skoolsisteem. Die plaassisteem werk bietjie anders. Die boer weet, hy moet wag tot die omstandighede reg is vir die saad geplant kan word. Hy weet ook, hy moet wag tot die oes gereed is voor dit kan oes. Hy weet ook dat dit wat hy insit gedurende oestyd, in planttyd, bepaal wat hy gaan uitkry gedurende oestyd. Jy kan daai proses nie jaag nie. Jy moet die seisoene reg lees en reg bepaal. 'n Boer kan nie toe sy kalender staan en sê op hierdie dag gaan ek plant, want dit pas my nie. Verstaan, dis na die lang naweek, so dit gaan goed uitwerk nie. So nou gaan op hierdie tyd oes, want dan is daar die kontrakteurs wat my kan help is dan beskikbaar. Dit is ook nie hoe dit werk nie. Die omstandighede moet reg wees, en die oes moet gereed wees voor hy kan oes. Daar's 'n sensitiwiteit. Die ander ding is natuurlik, die plaassisteem kan nie gejippa word nie. Want is net dit wat jy insit, bepaal wat jy uitkry. En as jy 'n lesie uit wil neem, is dit sekerlik dit, dat by die plaassisteem, die tipe manier waarop die Here in almal van ons lewens werk, is wat jy insit is wat jy uitkry. Galasiërs 6 praat daarvan, dat net dit wat jy saai, dit sal jy oes. Maar dan ook, dat ons die tye en seisoene sal reg lees in ons lewens, kan bepaal wat die Here tans besig is om jou lewe te doen, en jouself daaraan of daarvoor oorgee. Nou, daar's baie dinge oor te praat, as ek praat oor jouself, instel vir 'n jaar of, jy weet, vorentoe kyk. Maar ek wil vanaand praat oor hierdie onderwerp, hoekom kerk? Is dit goeie tyd om dit te vra ook? In jou verhouding met die kerk bietjie na te kyk en te kan bepaal, hoekom doen ons wat ons doen? Nou die belangrike ding, en hier moet ek begin, is die taalgebruik wat die Nuwe Testament aanwend om kerk te beskryf, is so belangrik. Nuwe Testament praat of gebruik die woord ekklesia, die Griekse woordjie ekklesia, om kerk te beskryf. Nou, die rede hoekom dit so belangrik is, die aard en die natuur van die kerk word in hierdie woord saamgevat. Nou, sonder om te akademies te wees, jy moet net verstaan, die woord ekklesia het nie altyd kerk beteken nie. Dit het voorheen iets anders beteken. So het al die woorde en beskrywende woorde wat daar beskikbaar was vir die Nuwe Testamentiese skrywers, die apostels, het hulle juis hierdie woord gekies om die kerk te beskryf. Hulle kon 'n nuwe woord geskep het as hulle wou, maar hulle het nie. Hulle het 'n bestaande woord geskep of gebruik en dit aangewend om die kerk, dit wat die Here hier gevestig het, na die dag van Pinkster, te beskryf. En wat ek ook dit sê, die apostels het die kerk nie geplant, die Heilige Gees is uitgestuur op die dag van Pinkster. En daai dag is soos 'n geestelike geboorte vir die kerk gewees. Die apostels het 'n aandeel gehad. Dis die Here se kerk, is nie mense se kerk nie. Dis die bruid van Christus, dis nie my en jou verantwoordelikheid of werksbeskrywing of noem dit wat ook al jy wil nie. Nou, hierdie woordjie ekklesia word net 2 keer in die Nuwe Testament gebruik in 'n konteks wat nie kerk beteken nie. Sal ons so vinnig daarna wil kyk om jou idee te gee wat die woord beteken. Handelinge 7 vers 38 is in die middel van Stefanus se toespraak. Die einde van hierdie toespraak eindig sleg vir Stefanus. Hy word die eerste martelaar. Hy word die eerste persoon ooit wat vir sy geloof in Jesus Christus sterf. Nou, hy is 'n diaken en hy doen sy werk met uitnemendheid, met excellence. Maar die Jode let dit op. En hy word gedaag vir 'n Joodse raad, en 'n informele Joodse raad. En hier is 'n gewone man. Nee, hy is nie sy ouderling nie, hy is nie apostel nie. En hy word gedaag vir 'n Joodse raad vir sy geloof in Jesus Christus. Eintlik is die vraag, hoekom doen jy wat jy doen, Stefanus? En as jy daai toespraak lees, Handelinge 7, lewer hy eintlik 'n meesterlike preek. So 'n uitleg van die evangelie en hoe dit gekom het deur die Ou Testament tot en met daai tyd. En hier maak hy, en as deel van die toespraak, die preek, die boodskap, sê hy onder andere die volgende. En hy praat van Moses
en die volk van Israel in die woestyn. En hy sê, dit is hy, Moses, wat in die vergadering in die woestyn was, saam met die engel, wat met hom op die berg Sinai gespreek het, en saam met ons vaders. Hy het die lewende woorde ontvang om aan ons te gee. Die woord vergadering, daai eerste strofe van daai vers, is die Griekse woord ekklesia. Waarna Stefanus eintlik verwys as hy sê, toe Moses en die volk van Israel die eerste keer, kom ons sê, tot verhaal gekom het, in die wildernis, in die woestyn, toe het hulle by mekaar gekom, daai woord by mekaar kom, daai woord vergadering, is die woord ekklesia. Nou die tweede keer in die Nuwe Testament, waar die woord ekklesia gebruik word, wat nie kerk beteken nie. Dis Handelinge hoofstuk 19. Nou ook 'n interessante gedeelte. Paulus is in Efese, en hy, aan die einde van hierdie gedeelte, gaan Paulus uiteindelik gearresteer word. Maar daar's 'n oproer wat plaasvind. En dit sê so, en hulle dan aangehou skreeu. Sommige dit, en ander dat. Want die vergadering was in die war, en die meeste het nie geweet waarvoor hulle by mekaar gekom het nie. Nou, daar's nie 'n beter woord om te beskryf as wat hier gebeur, Handelinge 19, is die Engelse woord mob nie. Dis maar net 'n byeenkoms. Nou ons almal in Suid-Afrika ken dit ongelukkig. Hier in staakseisoen sien julle dat ouens by mekaar kom, en ek wonder partykeer by myself, weet hulle hoekom hulle hier is? So wat is dit hier gebeur? Hier is mense besig om by mekaar te kom, en hulle weet nie mooi hoekom kom hulle by mekaar nie. Ek was in 'n tegniese skool, en so ek het 'n fietsgeveg gesien so ongeveer elke tweede dag. Jy kan sommer sien waar die aksie is, want daar's waar almal by mekaar kom. Daar's altyd 'n klomp ouens wat kyk. Soos 'n motorongeluk op die snelweg of waar ook al. Almal ry stadiger want hulle wil kyk. Nou daai menslike gedrag van by mekaar kom, is die woord ekklesia. Vergadering, Handelinge 7, bende, 'n mob, noem dit wat jy wil, 'n skare, Handelinge 19. Die woord ekklesia beteken om by mekaar te kom. Die aard van die kerk is om met ander geestelike mense, of dalk moet ek sê, ander gelowiges, by mekaar te kom op 'n manier wat Jesus Christus erken as die hoof van die kerk. Dis wat kerk is. Nou die punt is, ons moet besef as dit die aard van die kerk is, kan ons die kerk nie ons ontken of ontsê nie. Dit is eenvoudig verkeerd om te sê, hoor jy, ek dien die Here, maar ek gaan nie kerk toe nie. Jy kan dit nie sê nie. Jy word uit, kom ons sê, eensaamheid, wedergebore in 'n nuwe familie in, waarvan die aard is om by mekaar te kom. Dis hoekom die skrywer van Hebreërs, in Hebreërs 10, dit eintlik so verbaasend sê, hoe kan sommiges, die by mekaar kom van gelowiges, verag? Dit behoort nie te gebeur nie. Dit is my eie parafrase van Hebreërs hoofstuk 10, ek dink vers 25. Net nog een ding rondom hierdie punt. 1 Korintiërs 3, vers 16, lees as volg, sê, want julle, nou skryf Paulus natuurlik vir die gemeente in Korinte, hy sê, want julle, weet julle nie, dat julle 'n tempel van God is, en die gees van God in julle woon nie. Nou dit is so dat Paulus later sê, ek dink is hoofstuk 6, ons liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Maar jy moet verstaan, dis baie ver sekondêr, tot wat Paulus eintlik hier sê. Die Korintiërs het in 'n stad gewoon, wat vol afgodediens was, vol tempels was, vol allerhande snaakse geestelike praktyke was. As jy die Korintiërs deurlees, is 'n plek wat ook vol allerhande seksuele losbandigheid, immoraliteit was. En hier is 'n klomp Christene wat tot bekering gekom het en nou vorm hulle 'n gemeente. En hulle begin by mekaar kom en hulle het 'n reuse klomp probleme as jy in 1 Korintiërs deurlees. Maar een van die vrae in hulle harte is dit: hoe kan dit wees dat al hierdie vals gode wat verteenwoordig is in Korinte, elkeen van hulle het 'n groot tempel? Ek meen, jy hoef net aan die markplek toe te stap om hierdie tempels te sien. Dit was indrukwekkende tempels gewees. Maar die vraag in hulle hart is, hoe is dit dat die ware God nie 'n tempel het nie? Dit kan mos nie wees nie. En Paulus skryf en hy sê, besef julle nie, dat wanneer julle, dis die eerste persoon, die tweede persoon, meervoud, nie jy nie, julle. Wanneer julle by mekaar kom, is julle die tempel van die Heilige Gees. Paulus sê eintlik, wanneer gelowiges by mekaar kom, en die heerskappy van Jesus erken, dan is God ook daar, deur sy Heilige Gees, teenwoordig, soos wat hy in 'n tempel teenwoordig is, inteendeel meer. Julle is die tempel. Ek meen, dit moet die ultimate compliment wees,
die grootste, die uiteindelike kompliment vir gemeente Korinthe. Dat hulle staan nie in die skaduwee van ander gode nie. Hulle staan eintlik staan die ander gode, die valsgode, in hulle skaduwee. Want hulle is 'n lewende tempel. 'n Tema wat Petrus natuurlik later opbou. So die by mekaar kom van gelowiges is essensieel tot jou geestelike groei. Dit is essensieel tot Christen wees. Jy kan nie anders nie. Kyk, 'n babatjie weet nie baie as hy gebore word nie. Maar een van die eerste ding wat hy sekerlik besef is ek is gebore in 'n familie in. Jou kerk, is nie lidmaat hier is die kerk waar jy is vir jou 'n geestelike familie. Nou ek sê ook dikwels dat dis die ding van families. Jy weet wat jou familie se foute is. En maar jy aanvaar hulle as jou familie of koop jy doen. So ek sê vir mense, daar's 'n vreeslike skande in ons familie. My familie. Kyk, iemand se familie is vol skandes, maar dis nou ek kan nie eenvoudig nie alles in een preek inpas, so ek praat maar van my familie. Ek grap regtig. My oom het vir die WP rugby gespeel. Ek sak my kop in skaamte. Dit is my verskriklik om te moet erken. Maar ek is nog steeds lief vir hom. Hy is my oom. Ek kan hom nie wegwens nie. Hy is nou maar daar. Dit is deel van ons familie. Die ding is van kerk, as jy die familie metafoor verstaan, besef jy skakel by 'n gemeente in. Dit gaan nie waarskynlik nie lank vat om agter te kom wat hierdie mense om jou se foute is nie. Maar familie sê, ek besef dis jou fout, maar jy is my familie. Hier hoort ons saam. By jou voel ek tuis en gemaklik. Nou, eerste punt, die aard van die natuur van die kerk, is om by mekaar te kom. Die doel van die kerk, nommer 2. Nou is baie om te sê oor die doel van die kerk, maar as ek som op die man af is, die kerk bestaan net vir een rede. Die kerk bestaan om die groot opdrag te vervul. Dis God se manier, dis God se middel om die groot opdrag te vervul. Die rede ook om God sy seun gegee het, is sodat die wêreld tot bekering kan kom. Na die Here toe kan kom, tot inkeer kan kom, tot geloof kan kom, noem dit soos wat jy wil. Die kerk is die middel en die manier waarop God bedoel dit moet gebeur. Daar's 'n ou gesegde wat sê, die kerk is die een organisasie wat nie bestaan vir sy lede nie, maar vir sy nie-lede. Ek dink dit is heeltemal waar. Nou daar's iets wat ek hiermee bedoel ook. Ek dink dikwels word ons as gelowiges so gewoond of so gemaklik in die kerk dat ons glo die kerk moet eintlik my behoeftes vervul. Die kerk moet aan my een of ander diens lewer. As jy jou kop kan swaai en besef met die rede om God die kerk gee, is om die wêreld te bereik, dan is die vraag nie wat kan ek kry en wat kan ek ontvang nie. Die vraag is nie wat is die volgende kursus of ding wat ek moet doen, of plakkertjie wat ek moet kry nie. Die vraag is, hoe kan ek myself aanwend om die wêreld te bereik, 'n arm en 'n been te wees vir die kerk, om die ongelowiges in te bring. Ek sê weer, die kerk bestaan vir een doel, en dit is om die groot opdrag te vervul. Nou as jy die waarheid, dat die kerk bestaan vir die rede, as 'n lig in die prisma van God se woord inskyn, dan kom daar vir my 3 dinge na vore. Die kerk, nommer 1, het 'n verhouding teenoor God. Die doel vir die kerk teenoor die Here is dit, om hom te verheerlik. Die kerk se eerste bediening, is 'n bediening teenoor sy Skepper, teenoor die een wat vir hom rede gee om te bestaan. Daar's 'n term wat nou weer al hoe meer gebruik word in akademiese kringe, wat mense praat van 'n God-centeredness. En ek hou daarvan. Dit sê, ons is verby menslike terme en menslike goed. Ons het eerstens 'n Godbewustheid. Kerkwees is hier vir die Here. Ek het net gesê kerk is wanneer gelowiges by mekaar kom op 'n plek of 'n manier wat Jesus erken as die hoof van hierdie kerk. Eintlik moet ek daar begin. Ons erken eers die Here. Dit is amper insidenteel, dit is amper terloops dat ons by mekaar kom. Dit gaan oor Jesus erken. Ek het nie 'n ander bewoording wat dit beter stel is die Westminster katalogisme nie. Nou jy kan dit sommer gratis aflaai as jy ekstra verniet leeswerk wil hê. Maar dit is 'n vraag en antwoord tipe geloofsbelijdenis of instruksiedokument wat 'n klomp prominente Britse teoloë op 'n stadium opgestel het. Ons begin met hierdie vraag. Vraag nommer 1. What is the chief end of man?
Nou moet ek net eers daar stop, dit is baie verwarrend, ek weet, want dit is ou Engels. En ek weet, kyk, ek het 3 susters, so ek weet hoe die goed werk. As 'n meisie 'n jean gaan koop, en wil sy weet of hierdie jean die chief end laat goed lyk. Jy verstaan? Dis nie die chief end waarvan jy praat, is maar net ou Engels om te sê, wat is die doel, die rede vir die mens? What is the chief end of man? Waarvoor sal die mens homself aanwend? Dan is die antwoord, en hulle ondersteun dit natuurlik met 'n klomp skrifgedeeltes. Answer, to enjoy God and glorify Him forever. Die mens se doel word net in dit opgesom, om God te geniet, en Hom te verheerlik vir altyd. Soos een skrywer, een van die mees prominente geestelike boeke, is iemand in die 90 jare, sê, God is most glorified in us, when we are most satisfied in Him. En ek hou nogal daarvan. God is mees verheerlik in ons, en ek hou van die idee, ons, meervoudig. Nie net ek nie, nie individualisties nie. Maar wanneer ons ten volle tevrede, gelukkig, ons betekenis, ons sin en ons doel vind en ontdek in Hom. God is most glorified in us when we are most satisfied in Him. Die kerk het 'n bediening teenoor die Here. Nommer 2, die kerk het 'n bediening teenoor ander gelowiges. Nou, daai bediening is belangrik. En daar's baie maniere om dit te kan sê en te kan verduidelik en te illustreer. Maar ek dink die hele gedagte van ambassadeur wees in hierdie wêreld is miskien dalk die beste manier om dit te stel. Petrus brei veral baie uit op hierdie gedagte dat ons ambassadeurs, verteenwoordigers van Jesus Christus is. Nou 'n ambassadeur, ons ken dit. Dis wanneer 'n afgevaardigde van een land 'n kantoor of 'n ambassade oopmaak in 'n ander land om daai land te verteenwoordig. Die Amerikaanse ambassadeur is die verteenwoordiger van Amerika in Suid-Afrika. Hy verteenwoordig die hele Amerikaanse regering vir Suid-Afrikaners en vir Amerikaanse burgers in Suid-Afrika. Maar kyk, en die idee kry ons natuurlik uit die Romeinse staat uit. Maar die Romeinse staat het 2 tipes provinsies gehad. 'n gewone provinsie wat onder die senaat geval het, maar dan was daar ook die keizerlike provinsies. Nou, keizerlike provinsies was nie verantwoordbaar teenoor die Romeinse senaat nie, was verantwoordbaar teenoor die keizer alleen. En die keizer het 'n belangrike aanstelling gemaak in so 'n provinsie. Daai aanstelling was 'n ambassadeur. Die ambassadeur se verantwoordelikheid was nie om vriendelik te wees in 'n ander land en papierwerk te doen en toesprake te lewer nie. Daai ambassadeur se verantwoordelikheid was om na die weermag daar, hulle die militêre deel afgehandel het, om die grense van die nuwe provinsie te bepaal. Om 'n ooreenkoms met die burgers van die provinsie aan te gaan en om vir hulle te help om 'n grondwet te skryf. Dit is eintlik 'n hele nuutskepping, 'n vorming van 'n nuwe identiteit, 'n nuwe staat en 'n nuwe regime. Ek dink die kerk se bediening teenoor gelowiges is dit, om God se heerskappy in elke area en elke aspek van jou lewe te vestig. Die kerk het eintlik daar 'n tipe van 'n ambassadeursrol. Ons het teenoor mekaar 'n tipe van 'n ambassadeursrol. In hierdie sin, laat ons die grense bepaal, laat ons God se heerskappy sien in elke area van ons lewens. Jesus is 'n gunsteling metafoor vir die geestelike, Christelike lewe, is die koninkryk van God. Die heerskappy van die Here in ons harte en lewens, en dit behoort in elke area te wees. En daar is die vestiging so belangrik. So die kerk het 'n bediening teenoor God, 'n bediening teenoor gelowiges, en die kerk het 'n bediening teenoor die ongelowiges of teenoor die wêreld. Ek het reeds gesê, die kerk sê, so die rede vir die kerk se bestaan is om die groot opdrag te vervul. Ek het hierdie verhaal voorheen vertel, maar dit illustreer dit vir my so goed. In 1838, toe word op die eiland Jamaica, word slawerny afgeskaf. Op daai stadium was dit 'n kolonie gewees van die Britse Ryk. Die slawe was verheug. Hulle het 'n groot houtkus gemaak, van mahogany hout nogal. Hulle het die kettinge waarmee hulle gebind was in die kus gegooi. Hulle het die swepe waarmee hulle geslaan was in die kus gegooi. Hulle het ander goed wat hulle aan slawerny herinner, het hulle die kus gegooi. Hulle het die kus in 'n diep gat begrawe en hulle het gesing en fees gevier vir 3 dae lank. En hulle het die Here verheerlik en terwyl die kus in die grond insak, het hulle gesing, Praise God, from whom all blessings flow.
Praise him, all creatures here below. Praise him above all the heavenly host. Praise Father, Son and the Holy Ghost. Ons sing dit ook partykeer. Die tragedie is, die eiland is nie eers vreeslik groot nie. Ek dink is maar, ek gaan ook vir Jok as ek vir jou sê, maar is regtig nie vreeslik groot nie. Daar is slawe wat 3,5 jaar later nog as slawe op plantasies gewerk het, want die nuus dat slawerny is afgeskaf, het hulle nie bereik nie. Nou as ek dink in die kerk se verteenwoordig sy werk of sy funksie, sy getuienis teenoor die wêreld, is dit ons die verantwoordelikheid om die wêreld in kennis te stel dat slawerny is afgeskaf. Slawerny en sonde, 'n toestand wat jou minder maak as wat jy werklik is afgeskaf. Die prys vir sonde is volkome betaal. Jy moet dit net ontvang om daaraan deel te hê. Die kerk se verteenwoordigheid in die wêreld is om dit te proklameer. En die woord proklameer beteken net dit, om dit bekend te maak. Maar natuurlik in ou terme beteken die proklamasie van 'n koning se kant af, wat deur 'n boodskapper gebeur het dit nie net bekend gemaak nie, die proklamasie het dit ook so gemaak. Nou dat jy dit weet, nou is dit die nuwe orde, of die nuwe regime. God se woord vestig iets in 'n persoon se lewe, wat dinge verander. Dit is nie net inligting nie, dit verander, dit transformeer. Die skrif is vol daarvan. So ek sê weer, die kerk bestaan vir hierdie een opdrag, is om die groot opdrag te vervul. In die begin van die jaar, as ek dink aan kerk en as ek dink aan my en jou lewe, is dit goed om te vra, wat is ek besig om te doen? Maar het is belangrik om te vra, hoekom doen ek wat ek doen? Dit geld vir die kerk, maar dit geld ook vir jou en vir my. Wat jy doen is, dit wat jy letterlik dag tot dag jouself mee besig hou. Maar die groter vraag en die belangrike vraag is altyd, hoekom doen jy dit wat jy doen? So ons dink in die kerk en dink ons dit wat ons doen, kursusse, kampe, konferensies, kleine groepe, dienste, al die goed, is maar 'n middel tot 'n doel, en die doel is om die wêreld in te lig, dat die slawerny is verby. Daar's 'n nuwe regime, vryheid het gekom. Dus elke gelowige in te lig van die heerskappy van die Here in en oor jou lewe, en op 'n manier te doen wat God verheerlik. Dat ons hierdie 3 goed by mekaar kan voeg. Die kerk se funksie is 'n bediening teenoor die Here, bediening teenoor gelowiges, en bediening teenoor die wêreld daar buite. Hulle sê die kaptein is verantwoordelik vir alles wat op 'n skip gebeur. Maar is baie belangriker werk, is waar jy in die skip seil, is baie belangriker as wat op die skip gebeur. Internasionale reg sê ook dat 'n vlieënier, internasionale lugruim, is eintlik die wet op die vliegtuig. Want sy woord is wet, want die vraag is watter land se wette geld nou? Want dis mense van verskillende nasionaliteite op die vliegtuig, hulle is van een land of 'n ander land op pad. Die lugreddery mag dalk behoort aan 'n ander land. Die kaptein kort is die verantwoordelike persoon. Maar enige vlieënier sal vir jou sê dat waantoe die vliegtuig vlieg en om veilig daar te kom is baie belangriker as om uit te sorteer wat die passasiers rondom mekaar te sê het. Hy is besig met die hoekom, die belangrike vrae in die lewe. Ek en jy moet nie in die strik val dat ons onsself met onbelangrike goed besig hou nie. Dat ons so besig om te vra wat ons doen en hoe kan ons dit beter doen, dat ons nooit vra hoekom doen ons dit wat ons doen nie. Die vraag is nou, wat is jou aandeel? As dit is dat die Here besig is om sy kerk te doen, en as dit die funksie en die doel van die kerk is wat is jou aandeel? As jou motor ry en jy ry sien maar deur 'n pothol of 'n randsteen, dan is dit dalk 'n goeie idee om jou motor dalk net weer in te vat na een van die bandeplekke om seker te maak jou wielsporing, jou wheel alignment is nie uit nie. Want sonder dat jy besef, daai een ligte stamp, miskien jou kar se wielsporing uitgestel, wat nou beteken, die kar loop eintlik skeef. Die langtermyn effek daarvan sal wees, jy loop die bande sleg af, maar jy het ook nie soveel beheer oor die kar se behoort te hê nie. Daarom behoort jy elke nou en dan jou kar se wielsporing in te stel of reg te stel. As jy dit nie geweet het, moet jy asseblief met iemand praat. Okay, so bel jou pa. Dit is ook 'n goeie idee om net vir 'n oomblik om te dink oor jou eie lewe. As dit is wat die Here besig is met sy kerk te doen, is dit is wat die Here se agenda is hier op aarde, moet jy vir jouself die vraag vra, wat is my aandeel? Hoe kan ek deel wees van wat die Here vra? Want daar is natuurlik baie maniere om deel te wees, deur hier vanaand te wees, is jy deel van die Here se kerk. Maar jou aandeel is dalk nog net soveel.
om meer betrokke te raak, meer te doen, meer te leer, jouself beter toe te rus, word jy net 'n meer effektiewe aandeelhouer, rolspeler in dit wat die Here besig is om te doen met en deur sy kerk hier op aarde. Elkeen van ons het 'n aandeel. Die vraag is of jy daai stok wat nou toe aangegee word, of jy dit gaan opneem en daarmee gaan hardop in die jaar wat kom. Vandag is ook ons vrywilligers fokus by Lewende Woord. Daar's 'n wonderlike geleentheid om meer betrokke te raak. Deur jou hand op te steek en op 'n vormpie in te vul agter, te sê, maar hier wil ek betrokke raak, hier kan ek meer doen. Hier het ek iets om te kan lewer vir die wêreld of vir die kerk, as 'n diens. Wil ek sommer daar byvoeg ook, ek het onlangs in 'n boek gelees, en iets wat ek my nogal bygeval het. Kerkleiers skryf van iets wat hy by gemeente geleer het, hy het al die gemeentes en vrywilligers by mekaar geroep. Dan deel hy die aktiwiteite wat jy kan doen in die kerk, die verskillende punte waar jy kan diens doen as 'n vrywilliger, deel hy op. En hy noem dit met tipes 1 en tipes 2 aktiwiteite, maar eintlik is dit inwendige en uitwendige aktiwiteite. So om vir die toilette te was vir 'n kerkdiens is 'n baie belangrike werk, iemand moet dit doen. Maar dit is iets wat in die kerk vir die kerk gebeur. Hy sê iemand anders wat namens die kerk 'n siek persoon in ons hospitaal besoek, is 'n uitwendige aktiwiteit. Dis iets wat uit die kerk uit vir die wêreld gebeur. En hy laat geen persoon toe om net inwendig betrokke te wees nie. Jy moet betrokke wees met iets wat uitwendig is, sodat jy kan betrokke wees met iets inwendig. Dit moet nogal laat dink. Baie van ons, as jy jare al die Here dien, en jy getrou is in die diens wat getrou is in jou dienspunt, as jy ergens al reeds dien, dat jy kan jou lewe deur werk toe te gaan, jou routine te handhaaf, kerk toe te kom, maar nie vir die wêreld noodwendig iets te beteken nie. Nie te proklameer nie bekend te maak in die wêreld wie Jesus is en die evangelie te deel nie. Daarvoor moet ons natuurlik baie versigtig wees. Ons moet bly by die doel in die hart van die evangelie. Die kerk se skepingsdoel moet ons skepingsdoel wees. En daar binne vind ons betekenis en sin en bedieninge. Om onsself geestelik te herbelyn, soos daai wheel alignment, moensporing, is goed om te doen, en dit herinner my en jou aan nommer 1, die groot opdrag. Dit herinner my en jou hoekom die kerk bestaan. Dit herinner vir my en jou hoekom die Here vir my en jou bedieninge het. Die Here het nie net vir jou bediening sodat jy dit op 'n visitekaartjie kan druk en die webblad registreer nie. Die Here het vir my en jou bedieninge sodat die wêreld van Jesus kan weet. Die Here, dit alles is juist die rede hoekom die Here my en jou wil en kan en gaan gebruik. Ook so baie daarby, die rede hoekom die Here iemand gebruik wat gewillig is, dalk partykeer eerder as iemand wat gekwalifiseerd, maar miskien bietjie ongewillig is. Moet nooit wag tot jy gekwalifiseerd is nie. Die Here wag net dat jy gewillig sal wees. Dat jy vir die Here sê, Here Jesus, ek gebruik my, wend my lewe aan sodat U wil. Die rede hoekom die evangelie, die rede hoekom die Heilige Gees op die dag van Pinkster gegee was, die rede hoekom die kerk gebore was in krag, maar sodat ongelowiges tot geloof kan kom. Die resultaat daarvan was onmiddellik gewees. Die aanbiddingspan julle ons kan opkom. Ek wil jy laat met die laaste uitdaging vanaand. Hulle sê daar's 2 tipes mense. Daar's geers en daar's nemers. Daar's spelers en daar's toeskouers. Daar's vervaardigers en daar's verbruikers. Daar's leiers en daar's volgers. Daar's doeners en daar's praters. Vir 2017. As jy die verkeerde kant van daai 2 soorte is, maak 2017 die jaar wanneer jy 'n doener, 'n geer, 'n vervaardiger, 'n leier gaan en sal wees. It's time to step up. It's time to up our game. Sodat ons dit wat die Here besig om te doen, dat ons daarin deel kan hê. En dink aan iets wat iemand eendag gesê het, hy sê die groot geestelike leier sê, sy lewe het verander die dag, toe hy opgehou het die dinge doen wat hy gedink het goed is om te doen. En hy saam met die Here die dinge begin doen wat hy, die Here, besig was om te doen. Dis nie my en jou werk nie, maar ek en jy het 'n aandeel. Dis die Here se werk. Hy vra eintlik vir my en jou, wat sal ons aandeel wees? As jou aandeel hier is, by all means, gaan na die diens en stel jouself beskikbaar as 'n vrywilliger. Maar jy het 'n aandeel. Dat jy daai aandeel sal vervul. Ons is eintlik maar net, soos Neville altyd sê, medewerkers van 'n wonderwerker. Ons doen saam met die Here wat die Here wil doen. As ons onsself besig hou met iets anders as dit, is dit amper in 'n sin
as die Here ons verlaat en aanbeweeg en doen wat hy sal doen, te word deur mense gefrustreer of terughou nie. Die vraag is nie, gaan ons die Here beperk nie, die vraag is, gaan ons saam met die Here doen, dit wat hy besig is om te doen. Ek wil vanaand laat met daai uitdaging, ons sal bid vanaand vir enigiemand na die diens wat enige behoefte het, maar in jou hart het jy nodig om die uitdaging te antwoord, soos wat ons almal opstaan, af te sit in die laaste lied. Lied, as jy gereed is, wil ek eintlik hê dit wat jy in jou hart het, dat jy dit aan die Here toe sal bring, gedurende die laaste lied waarmee ons dan afsluit. Dankie lied, as jy gereed is. Your love so great, Jesus in all things. I've seen a glimpse of your heart, a billion years. Still I'll be singing. How can I praise you enough? How can I praise you enough? You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. Creation calls all to the Savior. We are alive for your praise in earth and sky. No one is higher. Our God of wonders, you reign. Our God of wonders, you reign. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. Not to us, but to your name we lift up all praise. Not to us, but to your name we lift up all praise. Not to us, but to your name we lift up all praise. Not to us, but to your name we lift up all praise. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. You are the Lord Almighty, outshining all the stars in glory. Your love is like the wildest ocean. Oh, nothing else compares. Ons gee maar lof offer. Ek
Ek sê weer, as jy enige gebed verlang, enige behoefte het, met ons baie graag saam met jou direk na die diens, is 'n span voorbeskikbaar. As ek die diens afsluit met 'n seën, wat ek oor elkeen uitspreek in dinking in Psalm 68, wat sê, Here seën ons, sodat die nasies u heil, u verlossing kan ken. Kom ons maak dit ons oë toe en ons maak ons harte oop om die Here seën te ontvang, sodat die nasies, sodat ons ongelowige vriende en familie, ongelowige kollegas, die heil, die verlossing van die Here kan ken. Here, ek spreek 'n seën uit oor elke persoon hier. Here, mag U elkeen oorvloedig seën. Here, met alles waar ons behoefte het, Here, maar aan die effektiewe, juis met die effektiewe werking van die Heilige Gees, aan harte en lewens, Here, sodat die nasies, sodat elke ongelowige, U heil, U verlossing kan ken. In Jesus naam. Amen. Amen. Hey, wonderlike aand. Ek sê wees jy gebed verlang, jy welkom. As jy kan, drink 'n koppie koffie agter. Moenie net huis toe gaan nie. Jy ry asseblief veilig.